partij keer daans, rond ek nog baie paisies uit, omdat my vel verskriklik vinnig verander van droog en van olierig. So ek wil graag vandag leer watse room en sepe om te gebruik, om dieselfde room die hele tyd te gebruik, sonder dat ek moet bekommerd wees oor 'n droë en 'n olierige vel. Paisies en die letsels wat dit agterlaat is deel van menig tienermeisie se velsorg uitdagings. En Franchay is geen uitsondering. Dokter Andy, in jou vroeë 20's kom die meeste tieners se akne fase darm tot bedaring, maar net as jy dink jy's veilig, dan steek Paisie Carnally weer sy kop uit. Ja, en dit is meestal maar as gevolg van hormonale veranderinge. So in ons 20's kan ons ook presenteer met veluitdagings soos paisies, swart koppies of verstopte poree. So mense sal baie baat by produk wat jou sebum afskeiding sal verminder en ook anti-inflammatoriese produkte. So gesigolie en inflammasie gaan hand aan hand. Madeline, hoekom het jy die Gentle Cleansing Face Bar gebruik om ons se gesig te reinig? Om dit 'n soliede seep. In die ou dae het mense gepraat van 'n koekie seep. Dit kan meer anti-inflammatoriese bestanddele bevat as 'n vloeibare seep. So ek het juis vir hierdie reiniger gekies. Nie net gaan dit inflammasie bekamp nie, maar dit gaan ook die vel baie diep reinig en terwyl hy dit doen, gaan hy die vel basies leer om minder sebum te vervaardig. Die beste tyd om 'n paisie te stop is voordat hy begin het. Die enzyme skin peeler wat sy 2 male week gaan aanwend by die huis, gaan sy vir so 10 minute aanlos. Die ensieme in hierdie produk gaan basies die dooie selletjies op die oppervlakte van die vel verwyder, maar ook blokkades diep in die vel begin oplos. Dit bevat ook lemoenolie wat beteken dit gaan pigmentasie wat gevorm is deur inflammasie bietjie ligter maak. Ek het baie uitdagings met my vel gehad. Ek het verskillende reekse probeer en daar's nog nie een wat vir my gewerk het nie. Maar baie kere is my gesig baie droog die een week en dan die volgende week is hy baie olierig, dan moet ek weer na 'n room verander of en dit maak dit uitdagend want ek weet nooit gebruik ek room wat vir olierige vel is of gebruik ek 'n room wat vir droë vel is nie. Franchay, as jy voel hoe daai enzyme skin peeler tintel, dan weet jy dis besig om te werk want daai ensieme is stadig gaan beter om deur al die poree te werk tot daar waar die blokkades is. Maar Lyn, hoekom noem hulle dit 'n enzyme skin peeler? Wat is die ensieme hier? Die produk bevat 2 spesifieke ensieme: bromelain afkomstig van pynappel en pepyn wat afkomstig is van papaja. Hierdie is 2 kragtige ensieme wat saamwerk om die oppervlakkige dooie selletjies te verwyder en ook die vel binne te dring om die blokkades op te los en dis die tintelende sensasie wat sy voel. Maar in hierdie vrugtebak is daar ook lemoenolie. En lemoenolie help dat al daai fyn merkies wat gemaak is omdat jy so druk bietjie versag. Dis reg. Nou 10 minute is nou verstreke op die produk. So ek gaan hom net goed afwas met die Gentle Cleansing Face Bar wat ek vroeër gebruik het. Sodra sy die enzyme skin peeler goed afgewas het, kan sy die pH balancing toner gebruik om net maklik oor haar vel aan te spuit om die pH balans te herstel. Dit gaan verseker dat die vel onmiddellik kalmeer. Dit bevat ook baie anti-inflammatories en antiseptiese bestanddele, juis wat gaan werk vir paisies. Dokter Annelie, baie tieners, maar ook heelwat mense met 'n olierige veltipe is huiwerig om 'n vogroom te gebruik, want hulle voel dikwels dat dit maak hulle vel al hoe meer en meer olierig. Hier is die Daily Sunscreen Moisturizer ideaal. Dit is heeltemal olievry en dit sal heeltemal in die vel in absorbeer. So dit sal nie eers voel of jy 'n produk aan het nie. Dit bevat ook sinkoksied wat anti-inflammatories is en dit sal help met wondgenesing. Dit is soos 'n sonskerm vogroom in een en sy kan dit selfs in die aand aanwend nadat sy haar vel gereinig het. Om ook net te ophou peter aan jou vel is al klaar 'n positiewe stap na 'n mooier vel. Hanen produkte word verkoop in salonne, uitgesoekte apteke en ook dokterspreekkamers. By hanen.co.za kan jy gaan kyk waar daar so 'n verskaffer naby jou is.